So hier is ons manier om saam anders te leef. Ons kom nie noodwendig op sonoggend vir hierdie paar weke by mekaar in 'n groot groep nie, maar ons kom op hierdie manier by mekaar en ons gesels oor woord en oor dit wat in ons harte aangaan, oor bekommernisse. Ek kry so 'n boodskapie wat juist Psalm 24 my net weer laat herinner aan hoe ons na God toe kan kom. Die ingesteldheid wat ons kan hê as ons in sy teenwoordigheid instap. En miskien sit jy vanoggend of vandag hier so en jy sê, maar ek sal nooit dit kan doen nie. Almal om ons gaan so aan oor, en ek self oor hande was, en om skoon te wees, en reg te wees, en voorbereid te wees. In Psalm 24 praat David hier van 'n skoon hart, a Psalm of David. The earth is the Lord's, and the fullness thereof, the world and those who dwell therein. For he has founded it upon the seas and established it upon the rivers. Who shall ascend the hill of the Lord? And who shall stand in his holy place? He who has clean hands and a pure heart. Who does not lift up his soul to what is false and does not swear deceitfully, he will receive blessing from the Lord and righteousness from the God of his salvation. Such is the generation of those who seek him, who seek the face of the God of Jacob. En dis wat ons doen. Ons soek God. Ons soek God met ons harte om vir ons te help, om vir ons rustigheid te gee, om vrede te bring, sy shalom vrede. Maar hy vra ook, ons moet voor hom kom staan. En vandag is dalk 'n geleentheid om net jou hart te ondersoek en te vra, Here, hoe lyk dit daar binne? Wat gaan nou aan? Wat is die goed wat my bekommer? Wat is dit wat my verhinder om nader aan U te stap? Wat is dit wat my angstig maak? En vir hierdie paar oomblikke, dalk vir die volgende dag of twee, net hierdie verse weer deur te lees en weer deur te lees en twee vrae te vra. Wat wil die Here vir my sê? So wat is die gedagtes wat in my kop opkom? En hoe gaan ek daarop reageer? Wat is my aksie wat ek gaan neem daarteenoor? Ek hoop jy vind hierdie paar gedagtes waardevol, terwyl ons so deur die skrif werk en deur ons eie ervarings in hierdie tyd. Comment vir ons, laat weet vir ons wat jy dink. Jy is ook welkom om saam met jou gesin of saam met jou klein groep die Right Now Media gedeeltes te ondersoek en te gaan kyk. En ja, laat weet vir ons ook wat jou ervarings daarvan is. Ons kyk uit na die dag wat ons weer by mekaar gaan kan feesvier en fellowship hê op 'n ander manier.